In 2024, by die Olympiese Spele in Parys, was daar 'n vrou met die naam van Megan Smith. En sy het die silwer medalje gewen in die 200 meter vlinderslag. En dis nie die eerste keer wat sy 'n silwer medalje wen in die 200 meter vlinderslag nie. Sy het dit 'n paar keer gewen. Want sy het elke keer verloor teen 'n vrou met die naam van Summer McIntosh van Kanada. En na afloop van hierdie resies, toe kry hulle vir Megan Smith om met haar te praat, hoor hoe voel sy, want dis nou al hoeveel kere wat sy elke keer tweede kom. En sy bly tweede kom en Summer McIntosh van Kanada bly haar wen. En die verslaggewer, die een wat die onderhoud nou met Megan nou kom voer, het in sy gedagtes hierdie prentjie van haar en dink maar, sy gaan seker neerslagtig wees of moedeloos wees, want hoeveel keer het dit nie al gebeur nie. En hier's die grootste byeenkoms, die Olympiese Spele, en sy kry weer silwer medalje. En hy vra vir haar, hoe voel sy? Want sy voel seker teleurgesteld of moedeloos of frustreerd. Maar Megan Smith se reaksie was totaal en al die teenoorgestelde as wat die verslaggewer gedink het dit gaan wees. En sy antwoord, en sy is in die wolke, sy hou haar silwer medalje en byt hom en hou hom, en terwyl sy die onderhoud voer met die man, sê sy die volgende op sy vraag, of sy nie nou al moedeloos is, laat sy elke keer tweede kom het. Toe sê sy, vandag was die vinnigste wat ek nog in die 200 meter geswem het. Ek het vandag myself gewen. Summer was nie my kompetisie nie, ek swem altyd teen myself. En sy daai dag haar persoonlike rekord self gebreek ook. Dis 'n ander manier na kyk in hierdie lewe, is dit nie. En ons kan iets hieruit leer. En wil jy nie vanmôre iets hoor so in die begin van ook hierdie diens? Ons moet ons eie lewe leef. Ons kan so vinnig ander mense se lewens wil begin leef. Ons sien ander se sukses, ons sien hoe ander mense groei, ons sien hoe ander mense ontwikkel, ons sien partykeer in ander mense se lewens, of hulle besighede, of hulle verhoudinge, of hulle huwelike, en ons sien dit, en ons wil dit so graag hê. Maar 'n les wat ek net hier kan leer is, kom ons leef ons eie lewe, want op die ou end gaan dit oor om hom te eer. Dis waaroor dit gaan op die ou end, om ons lewens te leef tot sy eer. En weet julle, op die ou end van ons lewens, moet hy tevrede wees met ons, nie ander mense nie. So moenie daai game begin speel in die lewe van, ek moet beïndruk en ek moet net sorg dat nee, leef jou eie lewe. Groei, sorg dat jy self groei en kom wat die Here wil hê jy moet wees. Ek kan onthou, jare terug, my twee seuns, Ethan is die oudste en Janko die jongste, en hulle was nog baie klein. En Ethan moes saam met my gras sny. En dan het ek die kante gesny en hy moes die gras sny. En die een dag roep ek hom weer, ons het gewoonlik Vrydagmiddag gedoen, en ek roep vir Ethan en ek sê, kom seun, ons moet gras sny. En hy's mompel, soos wat normale tiener of jong seuns het doen, want hy moet nou werk. En hy draai grasmasjien, en net voordat hy begin stop, en hy kyk vir my en hy sê, pa, nou wat van Janko? Ek sê, Ethan, ek het jou geroep. Ek het nie vir Janko geroep nie, toe is Janko baie klein. Maar net daai ding, ek weet jy of jou kinders dit ook gedoen het, val as jy twee kinders sê, dan vra jy vir die een, kom hier, ja maar wat van hom? Maar hoekom nie hy nie, hoekom nie sy nie? Dis baie Bybels. Kom ek lees vir jou, vertel julle iets wat gebeur het in Johannes 21. Net voor op die einde van Jesus se lewe op aarde, kom Jesus en hy roep vir Petrus, en hy sê vir Petrus, Petrus, jy, volg my. En Petrus het begin stop en hy maak Jesus stil, hy stop Jesus en sê, Here, maar wat van Johannes? Here, jy het my nog gevra om te volg, maar wat van hom? Hoor wat is Jesus se antwoord in Johannes 21 vers 22, en Jesus sê vir hom, dit het eintlik niks met jou te doen nie, Petrus, sorg jy net dat jy naby my bly, dis dit. Ja, maar Here, wat van hom? Shut up, dit het niks met jou te doen nie. Dit het niks met jou te doen wat ek met daai ou doen of daai persoon seën, en as vergeet jy dit, al wat jy op moet fokus, bly jy naby aan die Here. Ons moet fokus op ons eie groei. Ons moet fokus op ons eie hart en ons eie lewe en ons eie kommitment teenoor die Here. Vergeet die ander. Op 'n dag vertel Jesus 'n gelykenis.
Een wat ons baie goed ken, die gelykenis van die talente. En ek weet, sodra ek dit sê, die gelykenis van die talente, dan speel jy al die hele gelykenis in jou gedagtes af. Jy weet wat kom, jy weet wat gaan gebeur, jy weet wat het Jesus gesê, jy weet wat het elke van hy manne gedoen, hy persone gedoen in die gelykenis. So jy ken die hele storie. Maar ek wil vanmôre vir jou vra, wil jy nie vir 'n oomblik maak of jy nog nooit hierdie gelykenis gehoor het nie? Ergens 'n switch afsit en nie vooruit hardloop in jou gedagtes oor hierdie storie wat Jesus vertel het nie. En ek glo dat die Here vandag iets vir jou wil kom wys en kom leer ook in hierdie gelykenis. Ons lees dit in Matteus 25. Jesus kom en hy sê, hy vertel die gelykenis. Onthou, gelykenis is hy wil die koninkryk van die hemele vergelyk met iets om vir ons 'n boodskap te leer. En Jesus kom en hy roep sy mense bymekaar en hy begin vir hulle die gelykenis te vertel. Hy sê, daar was eendag 'n baie ryk besigheidsman wat op 'n ver reis sou gaan. En hy roep klomp van sy mense bymekaar, 3 van hulle, en hy begin vir elkeen iets uitdeel. En hy sê vir hulle, kyk mooi na my goed. En dan dink ek by myself, en ek dink hulle het dit seker ook daai dag gedink. Hier is hulle baas, het sê hulle, ek gaan weg op 'n ver reis, ek deel vir julle iets uit, en hy sê, kyk mooi na my goed. En dan, die Bybel sê dit nie, maar ek probeer by myself dink, maar, okay, nou, wat moet ons doen? Moet ons net daarna kyk? Moet ons dit oppas? Moet ons kyk dat niemand dit steel nie, moet ons kyk dat niemand dit vat nie. Maar eintlik tussen hierdie lyne het hierdie baas vir sy werkers eintlik gesê, werk met my goed wat ek nou vir julle gee, soos wat ek self met dit sou gewerk het. Kyk na my goed soos wat ek daarna gekyk het. En sit jou alles in soos wat ek alles sal insit met hierdie goed. En ons ken die storie. Die Bybel sê, vir die een persoon, het hy 1 bondel geld gegee. Vir die ander persoon, het hy 2 bondels gegee. En vir die derde een, het hy 5 bondels gegee. Nou net deur dit te hoor, en ons lees die storie, miskien het jy daaraan gedink, dit lyk so, asof hierdie ryk man favorites het. Want vir hoekom gee hy vir die een 1, en die ander een 5? Imagine hoe die een gevoel wat 1 gekry het. En nou, wat gaan nou met my? Hoekom kry hy 5 en ek net 1? Maar dit staan nie in die Bybel nie. Maar ons gaan nou verstaan, hoekom dit nie daar staan nie. Maar dan lees ons in Matteus 25 vers 15 die volgende. Hoekom het hy so vir hulle uitgedeel? Dit is die meester, eintlik Jesus, God, het hulle goed geken en geweet wat om vir elkeen te gee. Daarna is die ryk man weg. Nou wanneer ons die woord talent hoor, wanneer is die gelykenis van die talente, dan onmiddellik het jy 'n filter, jy het 'n lens waardeur jy kyk na hierdie gelykenis. Nou wanneer ons die woord talent hoor, dan dink ons aan dit waarin jy goed is. Soos jy's goed met musiek of met kuns, of jy kan maklik praat voor mense, of jy's goed in sport, of jy's goed met somme. Ek weet nie hoekom het die Here regtig vir ander mense dit gegee en nie vir my nie. Die hele som ding nie, maar in elk geval. Of ons het die idee, hierdie talente was muntstukke, was geld. En daardie woord, wanneer die Bybel praat, en het vir elkeen 'n bondel geld, of die ou vertaling sê van, en vir hulle talente uitgedeel. Dit was nie 'n muntstuk nie, en dit was nie 'n geldstuk nie. Dit was 'n gewigsmaat. Dis baie belangrik, anders maak hierdie storie nie regtig sin nie. Nou indien jy een van daai persone daai dag was, jy's nou een van die 3 ouens wat vir hierdie baas werk. En hy het gesê, okay, kies wat een wil jy hê. Ons almal, ek soek die 5, dankie, ek het hom gedeps, is myne. Ek vat 5, julle ander 2 kies, ek worry nie, maar ek vat die 5. Dit wat ons wil doen, van shame, die ou wat die een gekry het, ons kry hom amper jammer in die storie. Ag, sies tog, die arme ding. Hy het seker maar die swart skaap, ek weet nie, miskien het hy, ek weet nie wat het hy gedoen op die plaas nie, maar hy moes maar net een kry. Maar daai dag toe Jesus die storie vertel het almal in sy gehoor presies geweet waarvan hy praat. Want 1 talent, dis eintlik 'n verkeerde vertaling vir ons in die Afrikaans. 1 talent in die destydse wêreld, nou dit is die Griekse woord is talanto. Nou daai woord talanto is in die destydse wêreld die grootste gewigsmaat wat jy kon kry. Dit was om en by 30 kilogram silwer.
OK? So dit was baie werd. En 30 kg silwer in daai tyd, teruggewerk na vandag se geldeenheid toe, is gelykstaande aan 6000 dae se werk, se loon of se salaris van 'n gewone werker. Dis om en by 15 tot 20 jaar se werk, wat hy vir jou gegee het en gesê, hier is jou 1 talent, hier is jou gewigsmaat. As jy dit in geld omsit, was dit plus minus $1 miljoen werd, 16 miljoen rand. Dis nogal relatief baie geld. Skielik verander die storie, want ons kry die ou met die een verskriklik jammer. Shame, hy het 'n coin gekry, 'n 50 sent coin, glad nie. Hy het 16 miljoen rand se waarde gekry. Ek dink nie een van julle sal vandag sê, hoorie, wie wil sê, dis nie regtig in nie, hoor, so moenie my na die tyd kom hijack nie. Dis nie 30 kilogram nie, okay? Skielik verander die storie, want nou kom jy agter, daai ou het baie gekry. Wie van julle sal kan doen met nie met 1 miljoen nie, maar met 16 miljoen vandag? Dit sal 'n paar gaatjies toestop en dan skuld ek nog omtrent 40 miljoen. Nou wat doen hulle toe die baas weg is? Nou het hulle geld onthou. Hulle het vir die ou wat die een gekry het, was dit nie van, ag shame, hoekom het jy 5 gekry? Hy het met sy een sak met sy 30 kg silwer gestaan en sê, "Jesus, ek is bly. Ek het so baie geld gekry. Ek hoef vir my res van my lewe nie meer te werk nie. Dis hoeveel ek gekry het." Wat het hulle gedoen? Ons lees in Matteus 25 vers 16. Dadelik, sonder om op hom te laat wag, het die een met sy 5 bondels geld daarmee aan die werk gespring. Die geld het geleidelik vermeerder en 10 bondels geword. En die een met die 2 bondels het sy geld ook verdubbel. So onmiddellik het 2 van hulle aan die werk gespring. Eintlik al 3 het aan die werk gespring, ons gaan nou sien. Ons het dit net nooit raak gelees nie. Hulle het al 3 aan die werk gespring. Die ou met die 5, wat het hy gedoen? Hy het begin werk. Hy het begin werk met dit en toe kort voor lank toe kom hy agter, ek het nou 6 bondels, nog 16 miljoen by hierdie. En hy dink, hierdie storie werk. En hy begin weer nog meer werk en hy begin werk met dit en ek weet nie, die Bybel sê nie wat het hy gedoen om te vermeerder nie, maar 5 het 6 geword, 7 het 8 geword en toe hy by 8 kom, en onthou, dis al 60% groei. Enige ou sal dit like. Sy geld, dit wat die meester aan hom toevertrou het met 60% al gegroei, van 5 na 8 toe. Maar wat het hy toe gedoen? Ja, wel, ten minste het ek nou al 8 years, want my ding, en dit wat die baas my gee het met 60% gegroei. Kom ek stop hier, dit het goed gegaan. Nie een van ons, ek dink vies gewees het vir iemand wat vir jou werk, wat soveel vir jou inbring nie, wat 60% groei vir jou bring in enige besigheid of maatskappy. Dis groot groei. Maar jy het voel, hoe die hierdie ding werk, kom ek hou maar net aan, dit groei en hy gaan, en hy verdubbel dit later na 10 bondels geld toe. Waar sou jy opgehou het as jy die 5 gekry het? By 6, ten minste het jy 1 meer, of 7. Miskien sou ons by 8 geëindig het. Wel 60% groei, dis baie. En nou, ek dink ons baas gaan happy wees met dit. Hy sou seker, ons weet nie. Maar waar sou jy opgehou het? Waar sou jy gestop het as jy daai ou was? Ons almal begin 'n jaar goed. Ons klim in en ons spring in met 'n nuwe jaar, want is 2026 en ons tema is groei en die Here is vir ons goed en ons voel opgewonde oor hierdie jaar, dit is 'n nuwe jaar, daar's excitement, ons bywoning is goed, ek gaan al hoe meer kerk toe, ek lees meer Bybel, ek bid meer en ek werk so hard daaraan om te groei. Miskien voel jy vandag so, jy groei, want jy weet, dis wat ons moet doen, jou kaartjie is op jou yskas by die huis, dit challenge jy elke dag as jy sien, groei en jy bid daaroor. Maar nou wil ek vanmôre vir jou sê, miskien het jy nou van die begin van die jaar nou al gekom tot by 7, jou bondels was van 5 na 7 toe. Nou wil ek vanmôre vir jou sê, goeie werk, dis goeie groei, maar moenie nou stop nie. Hoekom wil jy nou ophou? Ons is nog eers in die 3de maand nie, hoekom wil jy nou ophou groei? Ja, maar jy sê, hoe het ek al gegroei? Amazing, maar ek dink daar's meer. Ek dink die Here wil ons moet meer groei. Kom ons probeer dan ons groei in hierdie jaar verdubbel. Jou verhouding met die Here, try dit verdubbel hierdie jaar. Kom ons kyk net, ons wil gaan tot by 70% groei hierdie jaar. Wat van, kom ons kyk tot waar kan ons gaan?
dan lees ons die ou met die 2 presies dieselfde. Hy het ingeklim na 3 en hy het verdubbel na 4 toe. Dan lees ons van die persoon met die 1 talent of die 1 geldbondel, die sak. Wat het hy gedoen? Hy het dit begrawe. Nou wil jy jouself dink, julle wat 30 kilogram, as jy net van, jy tel het op nie. Maar as jy weet, jy het vandag 16 miljoen rand, onthou 16 miljoen rand vandag. Imagine hoeveel was dit daai tyd? Meer as 2000 jaar terug. Dit is baie geld. Jy kan generasies laat leef met dit. Nou daai het dit geweet. Nou vir jou, om jou 30 kilogram silwer te gaan begrawe, waar gaan jy dit begrawe? Dink vir 'n oomblik, jy's daai ou. Gaan jy al voor in jou erf gou 'n gaatjie grou en net gou goed toegooi. Wat gaan jy doen? Jy gaan sit en dink, jong, ek wonder waar kan ek hierdie gaan wegsteek? Want ek moet dit ergens gaan wegsteek waar niemand dit gaan kry nie. Maar ek moet dit so wegsteek, dat niemand my gaan sien die gat grou nie. So hy moet nou, hier's beplanning in hierdie storie, né? Waar sou jy gaan 30 kg silwer begrawe? Dink gou by jouself, by jou huis, of ergens in die veld, maar nou gaan jy dit diep in die nag doen, as jy nie gaan doen wanneer almal jou gaan sien nie, wanneer ons gewonder, wat grou daai ou gat onder daai boom? Daar's niks nie. So jy moes gaan sit en dink het, daar was beplanning, daar was baie energie in hierdie ding in. En nou gaan hy en hy grou sy gat, en ek dink nie hy het net een aand gaan grou, en hy moes 'n rukkie gaan grou het, en dan huis toe gegaan het, en maak of alles so raai het, sy hande gou gaan was het. Speel net saam met my bietjie in jou gedagtes die game van hierdie ou. Want ons lees net vinnig sy minste het dit onder sy tafel vasgeplak, waar niemand dit kry nie. Hy moet 16 miljoen rand gaan wegsteek. Want iemand moet dit nie steel nie, want dit is nie syne nie. Dan dink ek myself, hy het so hard gewerk, hy het soveel energie ingesit, om te dink, hoe gaan hy dit begrawe, waar gaan hy dit begrawe, wanneer gaan hy dit doen, dit het om 'n paar dae gevat, om 'n diep gat te grou, dit so toe te gooi, dat niemand sien, daar het iemand geloop nie, so, daar was baie beplanning hierin. Dan dink ek myself, as hy soveel energie ingesit het, om dit te kan begrawe het, plaas hy daai selfde energie ingesit, om te dink, hoe kan ek iets daarmee doen? Stem jy nie saam met my nie? Dit vat dieselfde hoeveelheid energie om verskonings te maak, en om te dink om iets te doen. Want ons het nogal in die lewe 'n manier om verskonings uit te dink. Nou wat doen verskonings uitdink? Dit vat tyd, energie, en dit vat breinkrag, en dit is presies dieselfde hoeveelheid energie, as om te dink om iets te doen. So wat ek vanmôre vir jou sê, hou op met verskonings. Ja, maar weet jy wat, Sondag kan ek nie regtig kerk toe kom, want al daai verskonings, dink aan en gebruik daai energie, hoe om wel kerk toe te kom. Ja, maar ek kom nie by die Bybel lees uit nie, dis 'n verskoning, gebruik daai energie om te dink, hoe kan ek meer Bybel lees, hoe kan ek geestelik meer groei, hoe kan ek 'n beter mens word, hoe kan ek 'n beter baas word, hoe kan ek 'n beter werkgewer word, hoe kan ek 'n beter werknemer word, daar waar ek werk, hou op met verskonings, ja maar my baas, as jy my baas ken, exactly, al daai verskonings wat jy aan gedink, swaai dit net om, en kom ons maak dit positief, en ons sê, jy met die een, dink aan, hoe gaan jy dit beter kan doen, hoe gaan jy kan meer groei. Hoe voel Jesus oor groei? Hoe voel hy? Want in hierdie storie kom ons iets agter oor hoe hy voel oor dit. Hoe belangrik is dit vir hom? Wat het hy gesê vir die ou wat net nie goed laat groei het nie? Alhoewel hy het verskriklik baie gehad. Daai ou het gaan begrawe. Ten minste niemand het gesteel nie, want ons lees, hy het toe alles teruggegee. Maar kyk hoe voel die Here oor groei. Hy gee vir ons elkeen iets, en elkeen van ons het baie gekry. Moenie jy vir my vanmôre kom sê, ja, maar ek het min. Nee, die ou met die een het verskriklik baie gekry. Enige ou sal wil daai gevat het. Ons almal het iets gekry, en dis nie bietjie nie, ons almal het baie gekry. Soos wat die Here ons ken, dis wat Jesus gesê het. Kyk wat is hierdie baas se reaksie toe hy terugkom, en hy vra vir die ou met die een geldbondel, bring vir my, wat het jy gedoen met wat ek vir jou gegee het? En hier kom die ou, en hy bring sy een, hierso meester, ten minste is alles dat hy kan gaan tel, ek het niks verloor nie, is net 'n bietjie vol stof, maar daar is hy. En Jesus sê,
jou slegte, Matteus 25 vers 26 staan daar, jou slegte en lui diensknegt. En ek dink, hy het homself voor, ek sien lui nie, weet jy hoe lang het ek gegrou in hy gat? Weet jy hoeveel werk was het om in die aand niks te slaap en te worry oor waar of iemand dit gaan kry nie, ek is nie so lui nie. Maar Jesus kom en hy sê vir hom, jou slegte en jou lui diensknegt. Wil jy vir my sê, jy het deur al daai energie gegaan om te begrawe, want hy het toe vertel wat hy gedoen het. Die Bybel sê dit, maar ek dink Jesus het dit gedink. Hallo, jy kon net soveel al daai aande se min slaap en grou en beplan kon jy ingesit het om iets te doen met dit wat ek vir jou gegee het. Hoor wat sê die Message Bybel van hierdie vers. The master was furious. That's a terrible way to live. It's criminal to live cautiously like that. You know that I am after the best. Die Here het vir elke van ons wat vandag hier is, iets gegee in ons lewens. Die Here het 'n plan met jou, die Here het 'n doel, die Here het 'n droom met jou in my lewe, die Here het 'n plan met dinamika, en die Here het seker goed vir ons gegee, het vir jou iets gegee, maar asseblief, hoor vanmôre wat sê die Here vir elkeen van ons vandag, die Here soek altyd die beste. Want hierso sê dit heel op die einde, you know that I am after the best. Dit wat die Here vir jou gegee het, sit jou alles in en sit jou beste in. Daar waar jy werk, jy sit jou alles en jou beste in vir daai mense, vir daai werk, vir daai besigheid. Hoekom? Want die Here het vir daai werk gegee. En ons doen dit vir hom. Ja, maar dit is nie so lekker hier nie. Weet jy wat, jou werk, waar jy nou werk, was een keer 'n antwoord op 'n gebed. En nou moan ons daaroor. Hallo, nou raak dit stil hier. Kom ons verander net so 'n bietjie ons gedagtes rondom dit, besef, maar die Here wil ons moet groei, die Here wil ons met ons beste en ons alles insit in ons lewens. En mag die Here dit nooit van jou en my sê nie. Mag dit nooit van ons gesê word, we are living cautiously. Ons gee nie ons alles nie, ons gee nie ons beste nie. En die Here, wat doen hy? Hy vat die ou wat die een gehad het, wat doen hy met dit? Hy gaan gee dit vir die ou wat 5 gehad het. Hoeveel het hierdie ou met 5, wat het hy met die 5 gedoen? Dit het 10 geword. Toe wat gebeur toe? Toe vat hierdie ou met die 1 en hy gee vir hom 1. Hoeveel het daai ou met die 5 toe op die ouend gehad? 11 talente. En nou sit hy met 11. Nou dis baie meer as 5 waarmee hy begin het. Nou die Bybel sê dit nie, maar ek probeer myself dink, wat het die ou met die 5? Wat 10 geword het, wat nou met 11 sit, wat het hy gaan doen daarna? Ek dink by myself, daai ou het gesien, hierdie storie werk. Hoe meer ek insit, hoe meer kry ek. Hoe meer ek my kant bring, meer bring die Here sy kant. Dis wat saai en maai doen. En wat gebeur? Hierdie ou bly net groei en ek glo, hierdie 11 talent man het ingeklim en dit weer gaan verdubbel na 22 toe. Want daar was iets in sy gesindheid, daar was iets in sy hart, want hy het iets by sy meester gesien en sê, dis hoe mens werk met die goed, en hy het hom geëer daarvoor, en hy was 'n 11 talent mens. En mag ek en jy 11 talent mense wees. Dat ons beste en ons alles vir die Here gee in alles wat ons doen. Kom ons wees 11 talent mense. En ons gee eer so aan die Here. Ons kan nie nou ophou groei nie. Jy het nou kom nou al 'n maand en al amper 2 maande in 2026 en ek weet daar was groei by jou al. Jy het groei beleef in jou gees, in jou hart, in jou verhouding. Maar daar's meer. Daar's definitief meer as dit. Maar daar's ook vir ons 'n waarskuwing. Jesus vertel in Lukas 13 'n storie van 'n vyeboer wat klomp vyebome geplant het. En dan lees ons van hierdie vyeboer wat toe gaan inspeksie doen het. En onthou, dis weer 'n gelykenis. Hy wil iets vir ons kom leer, 'n les vir ons kom leer. En nou kom hierdie vyeboer net, hy het 'n hele boord daar met klomp vyebome en nou gaan doen die inspeksie, dan loop hy verby die vyeboom. Mooi. Jy het dra lekker vrug. Jy lyk goed. Jy het mooi gegroei en hy doen inspeksie. Dis vir die Here in elk geval met ons doen. En hy kom eendag by die een boom. En hy wil vye pluk, maar hy pluk, daar's niks vye nie. En hierdie eienaar van hierdie vye boord roep toe die ou, die tuinier waar hy werk, hy sê, kom hier, iets is fout. Alles groei, wat's fout met hierdie ou? Wat's fout met hierdie boom? Lees ons Lukas 13 vers 6 en 7 staan die volgende. Soos gewoonlik
het hy die eienaar elke jaar kom kyk hoe sy bome dra, het hulle gegroei. Maar daar was een boom, wat jaar na jaar nie 'n enkele vy aangehad het nie. Hy sê toe vir sy tuinier, wat die bome moes versorg, kyk, dis nou al 3 jaar, dat hierdie boom nie vye dra nie, kap hom uit. Kom, raak verslaaf van hierdie boom, regtig, dis nou jaar na jaar wat ek hier kom, is nou die 3de jaar, hy dra nie 'n vy nie, asseblief kap die ding uit laat hy gaan. En dan dink ons myself maar, dis 'n wrede ou daai, hoe kap jy net 'n boom uit? Nou wil ek jou vra, julle wat daarvan hou om jou tuin te werk en struike en plante het, as jy gaan plante plant, en die ding vrek teen die einde van die seisoen, wat doen jy met die ding? O, jy gooi hom kunsmis, ok, dis mooi, dis nou die mooi mense, jy gooi hom, maar die ding is, jy breek die takke, hy breek, dis nie van hy buig nie, hy breek, dis hoe mens toets of 'n boom daar is of nie daar is nie. Wat doen ons? Ag, moedertjie, ons 'n boompie, kom ek help jy nog 'n bietjie. Nee, jy ruk sommer die ding uit die grond uit. Maar jy's 'n vieslike mens, jy dan gaan betaal vir die ding, en nou druk jy hom en nou vrek en haal jy hom uit. Ons doen dit, maar nou raak ons vies vir hierdie ou. Maar hierdie ou het hom al 3 jaar kans gegee, en hy dra nie. Want wat moet 'n vye boom doen? Vye dra. Dis die logiese ding. En ja, hy het nie vye nie. En eintlik wat hierdie vir ons wil sê, die Here verwag van jou en my om te groei. Hy wil hê ons moet groei, daar moet groei wees. Maar hoor wat sê die tuinier, en die tuinier is Jesus in die storie. Sy pa is die eienaar van die boerdery. Hoor wat sê in vers 8. Ag meneer, kan ons nie maar nog 'n keer probeer nie. Kom ons gee die boom nog 'n jaar kans. Ek sal sorg dat hy hierdie boom die jaar die beste bemesting en genoeg water kry. Dan behoort hy volgende jaar vrugte te dra. So nie. As al my harde werk nie help nie, dan kan iemand die boom uitkap. Dit klink vir my soos tweede kanse, of 'n derde kans. Nou wil ek vanmôre vir jou vra, asseblief, moenie op die einde van die jaar kom, en dat die Here kom vye soek, en nie by ons kry nie. Maar gelukkig het ons 'n tuinier, wat kom en sê, kom ons gee hulle nog 'n kans. Nou wil ek vanmôre vir jou sê, moenie jou kanse misbruik nie. Jy weet waar jy moet groei. Jy weet waar daar groei moet wees in jou hart, in jou verhouding met die Here, in jou verhouding met jou mense. Jy weet waar jy moet groei, jy weet dit. Nou wil ek vanmôre vir jou sê, groei. Groei dan daarin. Dis wat die Here van ons vra om te doen. Die Here gaan dit nie van ons sê nie. Hy mag dit nie van ons sê nie, maar dit lê in my en jou hande. Kom ons wees 11 talent mense, wat ons alles in ons beste gee. En dan, ons groot begeerte, is ons wil hê die Here moet eendag vir ons sê, ek is trots op jou, jy's my vriend. Ek wil hê die Here moet kan staat maak op my. Kom ons lees sy reaksie, met die ouens wat gegroei het. Matteus 25 vers 21 staan daar, toe die Here die twee roep, hy sê, jy is regtig 'n goeie werker, op wie 'n mens kan staat maak. Kom wees saam met my bly, want jy is 'n ware vriend. Ek wil 'n ware vriend wees van my meester. Dit is wat ek wil wees, 'n ware vriend. Iemand wat die Here vandag na ons kyk, net na die dinamika kyk, vanmôre na jou lewe kyk en sê, ek kan staat maak op daai mense. Hulle groei, hulle bring, hulle gee hulle beste, hulle groei en hulle gaan nie net hulle enetjie vat en, Jesus, waar gaan ek dit? Nee, ons gaan inklim en ons gaan vandag begin en môre by jou werk gaan jy instap. Jy gaan op 'n ander manier môre bid vir jou werk, vir jou mense, want dis waar ons 'n verskil moet maak. En ons gaan op 'n ander manier begin werk en ons beste en ons alles gee vir die koning, want hy wil hê ons moet groei. En die Here kan dan na ons kyk en sê, ek kan staat maak op julle. Julle is my vriende en julle maak my bly, want julle is 11 talent mense.